Ek hier al hierdie werk kom nie. Hier is 'n berg skottelgoed wat ek moet was. Ag nee, wat snip neus? Hoekom lyk jy so gedaan? Ag, dis blou maandag hier by my berrietjie. My ma het die hele naweek so skottelgoed vir my geberg om te was. Kyk hoe lyk dit hier. Ek sal nooit vandag kan gaan speel nie. Nee, wat snip neus. Dis nie so erg nie. Ek het al baie erger gesien. Ek maak sommer 'n plan en steek die skottelgoed onder my bed weg. Nee, snip neus. Dink net hoe gaan dit reik na 'n week. Sies. Jy moet byt en dien vir jou ma luister. Jy moet gehoorsaam wees. Nee, snip neus. Jou plannetjies gaan nie werk nie. Nee, wat? Dit lyk vir my na onmoontlike taak. Kom ons sit vir ons mooi vrolike musiek aan en dan help ons jou. Dan is ons sommer gou-gou klaar. Dink jy die musiek gaan die skottelgoed wegtoer, hè? Huh? Onmoontlik sê ek vir jou. Wag, gee my 'n kans. Laat ek bietjie dink, hm? Ons sal die swaar kry met lekker kry klaar kry. Swaar kry met lekker kry klaar kry. Jou koppe sal weer die mekaar, Belletjie. Ja man, ons gaan jou help. Ek hou van baie skuim, veral wanneer ek bad. Weet jy wat? Ek sal was, dan kan jy afdroog en Bella kan wegpak. Ag, julle is my beste maatjies. Julle is die meisies so na my hart. Ons al klaar gewas het, sal ek met my spaargeld vir julle die grootste, vetste roomuis ooit wat julle gesien het koop. Lewe ons in hom. Beveer ons in hom. Julle weet, ek is mal oor sing. Ek sal sommer die heel dag sing. Jy is reg, Snipneus. Kyk nou net. Al die skorrelgoed het sommer verdwyn. Was dit nou so erg? Nee, ons het dit sommer chop-chop klaar gemaak. Ek sou dit nie sonder die hele kon doen nie. Snipneus, dis nie ons wat die verskil gemaak het nie. O, dan vat se seker maar die baie skuim wat ons gebruik het. Kyk net, tot my voete is skoon. Nee man, Snipneus, dit was nie die skuim nie. Nou wat het dan gehelp dat ons so vinnig klaar gekry het? Snipneus, het jy mooi geluister na die liedjie wat ons nou net gesing het? Oor wie het hierdie liedjie gegaan? O ja, oor die Here. Jy is heeltemal reg. Die Here maak 'n groot verskil in 'n mens se lewe. Partykeer voel dit vir ons of ons die onmoontlike moet doen. Dan kom God en hy maak die onmoontlike moontlik. Dit is fantasties. Ek moet dit onthou. Ek het die Here baie keer nodig in my lewe. Dit gebeur dikwels
dat het probleem so groot soos 'n berg lyk, maar dan moet ek net onthou. Die Here sal my help. Nou is alles mooi skoon, Snipneus. Nou kan ons gaan speel. Hallo maats, welkom hier by Kruiskinders vandag. Het julle dalk vir Snipneus en sy maats gesien? Ek sien daarom al die skottelgoed is mooi gewas. Hy is daarom 'n gehoorsame seun, na. Ja. Kan julle onthou wat het ons verlede keer gekyk? Onthou julle vir Abraham en Sara? Ja. En dat God hulle beloof het, dat hulle 'n seun sal hê. Ek wonder of die seun nou al gebore is. Ai, julle is dan so oulik. Wat? Wat? Wat maak daai vreeslike lawaai? My wêreld, ek is so bly jy is hier. Dis 'n baba. 'n Babietjie. 'n Baba? Is dit jou baba, Tannie Annetjie? Definitief is dit nie my babietjie nie. Dis Isak wat so huil. Die Here het sy belofte aan Abraham en Sara nagekom. Sy het swanger geword en vir Abraham 'n seun in die wêreld gebring. Hy het die seun wat vir hom gebore is, Isak genoem. Oh, dis 'n mooi naam, Tannie Annetjie. Maar Tannie, ek hoor hier gaan vandag 'n partytjie wees. Yeeha! Jy is heeltemal reg. Jy moet nog vir Becky en vir Bella kry. Jy moet vir hulle sê hulle moet ook later oorkom. Tannie Annetjie, hoe oud was Abraham toe Isak gebore was? Abraham was 'n hele 100 jaar oud. Maar toe Isak 3 jaar oud was, was hy gespeen. Gespeen, Tannie Annetjie? Wat beteken dit? Dit beteken dat hy nie meer alleen in die huis hoef te bly by sy mamma nie. Hy was nou groot genoeg seentjie om saam met pappa veld toe te kon gaan. Isak was natuurlik baie opgewonde. Dit was 'n baie belangrike dag in sy lewe en daar moes fees gevier word. Fees gevier word, Tannie Annetjie? Hulle het 'n groot partytjie gehou en almal genooi omdat hulle so bly was oor hierdie seun Isak van hulle. Dis julle kleintyd, die winter is verby. Hey, julle twee, wag 'n bietjie. Ons is nie hier om lente te vier nie. Ons is hier om saam met Abraham, Sara en Isak partytjie te hou. Vandag is my verjaardag, ek is 2 jaar oud. En as ek weer verjaar, dan is ek 3 jaar oud. Die Here is so goed, ek vra hom maak my soet. Want as ek stout is, kry ek sommer groot wees. Wag almal. Kom ons sê vir God dankie vir hierdie pragtige seun Isak wat hy vir ons gegee het. Ja. Ons het baie lank gewag vir Isak. Maar God kom altyd sy beloftes na. Niks is onmoontlik vir God nie. Ons moet nooit ons geloof in God verloor nie. Ons moet altyd vertrou tot aan die einde wanneer God ons gebede verhoor. Kom ons buig die hoofde. Maats, Isak het groter geword en Abraham en Sara het hom geleer om altyd vir God gehoorsaam te wees. Op 'n dag, toe Isak 12 jaar oud was, het God besluit dat hy vir Abraham wil toets. Toets, toets, ek het nie geleer vir 'n toets nie. Nee, Jakku. Jy gaan nie toets skryf nie. God wou kyk of Abraham regtig gehoorsaam aan hom sou wees. God het vir Abraham getoets. O, sjoe. Maar ek het daarom nou groot geskrik aan die Annetjie. Abraham, Abraham. Ek luister, Here. Abraham, vat jou seun, jou enigste seun Isak wat jy lief het, en gaan offer hom daar op een van die berge wat ek jou sal aanwys. Maar
ek verstaan nou nie so lekker nie. Godse belofte was dat hy vir my kinders sal gee en 'n nageslag so baie soos al die sterre in die hemel. En nou moet ek my enigste seun gaan offer. Ek besef, al is dit hoe moeilik vir my, moet ek steeds gehoorsaam bly aan God. Isak, Isak, word wakker, ons moet veld toe gaan. Bring die hout, sodat ons die donkie kan laai. Na 3 dae se stap, het Abraham die berg gesien waar God wil hê dat hy Isak moet offer. Abraham het aan sy dienaars gesê om by die donkie te bly, terwyl hy en sy seun gaan bid. Hulle stap te hoor op teen die berg. Miskien kon Isak nie mooi verstaan hoekom sy pa so stil was nie. Pa, hier is die hout, hier is die vuur, maar waar is die lam vir die brandoffer? God sal self vir hom die lam vir die brandoffer voorsien, my seun. Abraham het geweet, hy moet nou gehoorsaam wees, al vra dit ook wat van hom. Hy het Isak met toue vasgemaak en hom bo op die hout op die altaar neergelê. Al wat Abraham nou moes doen, was om Isak te offer. Abram, Abram. Hier is ek, Here. Moenie jou hand na die seun uitsteek nie en doen hom niks nie, want nou weet ek dat jy my vrees en jou seun van my nie teruggehou het nie. Dankie, Here. Dankie, Here. Kyk, seun, 'n ram in die bos. God het self die brandoffer voorsien. Ons moet die lam neem en in die plek van jou offer, Isak. Maats, sjoeg, dis daarom wonderlik hoe Abraham, ongeag van die seer wat hy in sy hart gehad het, omdat hy Isak aan God moes offer, steeds gedoen het wat God van hom gevra het. So lief het God vir Abraham gehad. Abraham het God eerste gestel in sy lewe, bo sy eie keuses en bo sy eie plannetjies vir sy lewe. En God het 'n ram voorsien om in die plek van Isak geoffer te word. God het Abraham getoets om te kyk of hy gehoorsaam is en Abraham het die toets geslaag. Net so voorsien God ook aan ons wanneer ons hom nodig het. Daar mag dalk tye wees wat ons voel dat ons verkeerde keuses gemaak het en dan voel ons sleg daaroor, omdat ons ongehoorsaam was aan God. En my waarheid te sê, voel ons soos hierdie swart stroopie voor my. Ons sonde kom kleef van ons. Dit kom kleef van ons en is 'n totale gemors. En ons weet nie hoe ons uit hierdie gemors gaan kom nie. En die woord van die Here sê vir ons, dat ons sonde 'n skeidingsmuur gemaak het tussen ons en God. Hier is ons. Ons probeer ons as het ware self te red uit hierdie omstandighede waarin ons is. En wat gebeur as ons ons self probeer red, dink jylle? Wat dink jylle gaan gebeur? Dink jylle ons gaan het recht kry? Kom ons kyk of ons skeiding gaan maak tussen ons en die sonde. Daar gebeur absoluut niks. Daar is geen skeiding tussen ons en die sonde nie. Ons kan ons dus self nie red nie. Ons is vasgevang in hierdie omstandighede en ons het nodig dat God aan ons moet versien. Abraham kon homself nie uit sy omstandighede uitred nie. Net God kon.
En Isak kon homself nie van die altaar afred nie, net God kon. Net soos in die geval met Abraham wat God versien het aan Isak, wat hy 'n ram versien het, net so het God ook vir ons Jesus Christus versien om namens ons geoffer te word. Vir al die verkeerde keuses en sondes wat ons in ons lewe gedoen het. Kom ons kyk hier. Hier is die kruis van Jesus Christus en hier stel die bloed van Jesus Christus voor. Jesus Christus het gekom aan die kruis en hy het vir ons gesterf. En hy het vir ons kom skeiding maak tussen ons en ons sonde. Kom ons kyk. Nou is ons sonde hieronder, Jesus Christus se bloed, en ons is bo. So God het vir ons kom skeiding maak. Daarom moet ons God met ons hele hart vertrou. En as ons God vra om ons te vergewe, is hy geregverdig genoeg om ons die sondes te vergewe as ons hom daarvoor vertrou. Die woord van God sê duidelik in Handelinge 4 vers 12. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered kan word nie, behalwe deur Jesus Christus. Dis reg. En daarom moet ons op die punt in ons lewe kom wat ons gehoorsaam is aan God, wat ons Jesus Christus aanneem as ons verlosser. Hy het reeds die prys vir ons betaal. Jesus het namens ons geoffer en ons is duur gekoop deur sy bloed. En hoe doen mens dit? Romeine 10 vanaf vers 9 tot 10 sê: As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. En wanneer ons Jesus Christus aanneem as ons verlosser, weet julle wat gebeur? Ons borrel as het ware oor. Ons borrel oor saam met Jesus Christus en ons staan saam met Jesus Christus uit die dood uit, net soos wat Jesus Christus opgestaan het uit die dood uit. Daarom moet ons God volkome vertrou vir die vergewing van ons sondes en vir die deurbraak in ons lewe. Een van die wonderlike dinge is dat God ons op die regte pad sal lei, as ons hom daarvoor vertrou. Spreuke 3 vers 5 sê vir ons: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Vers 6 sê: Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. God het 'n plan met elkeen van ons se lewens. Hy weet in watter rigting ons moet loop. Ek moet hom net vertrou. Het julle geweet, nog voordat God ons in ons mama se moederskoot gevorm het, het hy reeds van ons geweet, nog voordat ons gebore is. Die Here weet wanneer ons sit en wanneer ons opstaan. Selfs al die hare op my kop is getel, maatjies, dis daarom maar wonderlik. Die Here beplan vir ons 'n hoopvolle toekoms. En jy hoef nie bang te wees nie. En wanneer ons gehoorsaam is aan God, sê die woord, kan ons God vra wat ons nodig het en hy sal voorsien. Abraham het gekies om gehoorsaam te wees, al kos dit iets. En God het aan Abraham en Isak voorsien. God vra ons ook om gehoorsaam te wees, al kos dit iets. En God sal aan ons ook voorsien. Glo julle dit, maats? Ja! Natuurlik, nou kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie Here, dat U ons groot voorsiener is. Dankie dat U ons ken. Dankie dat U weet hoeveel hare op my kop is. Dankie dat U voorsien in al ons behoeftes. U ken ons deur en deur. Here, ons eer U, dat U 'n plan het met ons lewe, net soos U vir Abraham voorsien het, vir 'n brandoffer.
Here, so is U elke dag met ons. Seën ons, Vader. Dit vra ek in U groot naam. Amen. Amen. Miskien is daar van U waar by die huis is, wat ook 'n behoefte het. Vertrou die Here en Hy sal vir U die paaie gelyk maak. Tot weer ziens. Thank you.